There is power in the blood. Yes, there's power in the blood. Would you all even a victory won? There is wonderful power in the blood. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Hallelujah, power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Would you be free from your passion and pride? There is power in the blood, power in the blood. Come for a cleansing to Calvary's tide. There is wonderful power in the blood. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Would you be whiter, much whiter than snow? There is power in the blood, power in the blood. Sin stains are lost in its life-giving flow. There is wonderful power in the blood. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Oh, there is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Would you do service for Jesus your King? There is power in the blood, yes, power in the blood. Would you lift daily his praises to sing? There is wonderful power in the blood. Oh, there is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Oh, there is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Yes, there is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Yes, there is power, wonder-working power, precious.
sweating power in the precious blood of the Lamb. Oh, there is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Eternal Father, as we sing this hymn, our hearts are drawn closer to God. Because it's because of the blood that we are present this morning. The power of the Holy Spirit brings within our hearts the reality of the power of His shed blood. And we have boldness to enter into the holy place through the blood. We have peace of mind through the blood. We overcome through the blood. And this morning, as we sing the song, we come to the throne of grace and we ask God to really bless the assembly this morning. And let even the table of the Lord be blessed, and every man and woman be blessed. And let there be a song in our hearts as we go home today about the shed blood of Christ. Vanmôre wil ons bid, Here, dat hier die lieflike lied wat ons sing in harte inbrand. En laat ons het sing bij ons huise. En waar ons ook al gaan, moet die lied van die hemel gesing word. Is die bede van ons hart om Jesus wil. Amen en amen. Nie vrees nie, sê die Heer. Moet nie bekommerd wees nie, maar werp al jou bekommernis op my, want ek sorg vir jou. Jy is nooit alleen nie. Daar is altyd iemand by jou. Daar is altyd 'n krag in jou. Daar is altyd 'n engel wat oor jou die wag hou. Waarom sal jy vrees? Hulle wat by jou is, is meer as hulle wat teen jou is. Hy wat in jou is, is groter as hy wat buiten en teen jou is. Daarom kyk nie angstig rond nie, maar vertrou my, sê die Here, want niemand sal jou uit my hand ruk nie. Ek het jou stevig vastgevat. Ek sal jou lei, my kind, en ek sal jou bewaar, spreek die Here. Baie dankie. In Exodus chapter 12, 13, these words are inscribed in the Bible. When I see the blood, I will pass over you. And the plague shall not be upon you to destroy you. When I see the blood. Want die Here, 12:28 sê, want die Here sal deurtrek om die Egiptenaar swaar te tref. Maar wanneer hy die bloed sien aan die bodrumpel, en aan die twee drumpelposte, en die deurposte sal die Here by die deur verbygaan en die verderwer nie toelaat om in julle huise in te gaan om te span. Dit is waar ek begin vanmôre om vir u te gee wat die Here aan my gegee het. Die woorde van die Here is, as ek bloed sien, when I see the blood, I don't think people realize the power there is in the blood of Christ.
En ik wil vanmorgen voor u als christenen weer die wonderbare verhouding van een christen teenoor die sterkte van die bloed brengen. Die moderne godsdienst skakel die gemaagdelijke geboorte uit. Skakel die bloed van Jezus uit. Skakel wonderwerken uit. Maar vriend, ons kan niet afwijken, nie, ons mag niet bijvoegen, niet wegnemen. Nie. Ons is binnen in die boek. En dat is een wonderlijke boek. Die Bijbel is een bijzondere boek, anders als enige ander boek. Omdat van Genesis 1 tot bij Openbaring 22 vloeit die bloedstroom van verlossing en die kracht van God. Friends, I remember as a child when my dad and mom dad sang an old song. I don't think the English was as clear as it should have been, but they sang that song as they were even taught in Cambridge University. Redeemed, how I love to proclaim it. Redeemed by the blood of the Lamb. Redeemed by His infinite mercy. His child and forever I will be. There's a clear-cut teaching concerning the importance for a believer to realize the power of the blood. Even at the end of the road, the overcomer's declaration by God is they overcame by the blood of the Lamb and the word of their testimony. Revival always starts with the blood. Great acclamation is put on the authority of the blood. Holy Ghost singing about the blood of Jesus is a true sign of a real revival that will last. People call many things revival, but friends, the only revival that'll stand the test of time is the revival that is saturated with singing and preaching about the power of the redemptive blood of Jesus Christ. Without blood there is no remission of sin. Daar is vir my baie mooi skrifte, ek gaan ook van hulle kwoteer vanmôre. 1 John 1:7 says the blood of Jesus Christ, his son, cleanses us from all sin. There is no other way for the cleansing, the purifying, the forgiveness of sin only by the blood of Jesus. Ephesians 1:7 says, in whom we have the redemption through his blood, the forgiveness according to the riches of his grace. 1 Peter 1:18, we are not redeemed through corruptible things, but through the precious blood of Jesus the Christ. Hallelujah. Nou ja, ek wil vanmorgen met u praat oor die bloed van Jesus en die kracht van die bloed. Baie mense gebruik nagmaal, hulle weet nie eindelijk waar oor gaan dit nie. Die nagmaal gaan oor twee dinge wat in die versoening van Jesus ingebou is. Twee dinge. Kyk, toe die duivel Adam en Eva laat val, die eerste Adam, die natuurlijke Adam, toe maak hy die poorte oop en twee strome ellende tref die mens. Sonde en siekte. In die tweede adem, Korintiërs 15, die eerste adem was een mens in die aarde. En soos ons die beeld van die aardse dra, so gaan ons die beeld van die hemelse dra. Die tweede adem was die Here in die hemel. Die eerste ademse bloed het doodsvonnis gehad. Het doodsvonnis, jy gaan sterven. Maar die tweede ademse bloed het die eeuwige leven, het boodskap van verlossing. Nou ek wil vanmorgen met u praat oor die kracht van die bloed. God wil bloed sien. Daar toe die volk uittrek, die nacht, die tiende plaag, dit was nacht 12 uur. Toe stap elke papie, elke vader van een Israëli familie, moet een bakkie bloed uit nou net een lammetjie geslag. En hy kom deur die donker straat en as hy voordeur, met hier die bakkie bloed God het gesê, en hulle glo die Heere, my vriend, hulle verstaan nie altyd die systeem en die methodes nie, maar wat God sê is waar. Kom hulle met die bakkie bloed en hy met die hisop stingel, doop hy dit in die bloed en hy verf dit
aan die deurposte, aan die kante en boe en onder. En stadig maak hy die deur toe en hy bring sy eersgeborene familie in. En die nacht toe trek God deur Egypte land, my vriend. Maar die verderver, die dood, wat ook achterna volg, want as hy die bloed sien, sal daar voorbij getrek word. As daar nie bloed is, die sterwe daar, die eersgeborene. En ek het probeer een berekening maak, daar honderde duisende in daar die nacht gesterwe. Daar was een geween in Egypte land, so geweldig dat Farao uitgeroep het, sê het vat die volk en trek, gaan dien God soos julle hom wil dien. En nou ek wil vir u sê, dit bly nog dieselfde tot by Openbaring, die laaste versie. God sê, as ek bloed sien, daar in Josua 2 is vir my iets mooi. Hulle is bezig om die Kanaans land in te trek en Jericho moet val. Hulle stuur die verspieders. Hulle sê vir die vrou op die muur. Hulle sê vir vrou, jy het ons gehelp en jy het ons beskerm en jy het ons toegemaak. Onthou nou, ons is bezig om te kom en God van Israël het gesê, hierdie plek gaan val. En as God so gesê het, gaan hy val. En sy het God geglo. En sy sê, wees my genadig, my en my huis. Hy sê, goed, laat daar een rooi touw hang by jou venster uit. Laat hy hang, daar moet een rooi touw hang. As die volk van God die rooi touw sien, sal hulle dit respecteer. Hulle sal jou mense spaar. En toe hulle aankan in die mure krimmel, toe sien Israël die rooi touw by die venster van die hoer van Ragab. En die Heere het haar en allemaal in haar huis gespaar, haar sonde vergewe, haar reggemaak en skoon gemaak. O, die bloed van Jezus kan wonderlike dinge doen. En ek wil sê, die rooilijn is recht door die Bijbel. Recht door die Bijbel, as ek bloed sien. En my vriend, ek wil vir u sê, u moet nou hoor wat pastoor Snyman sê, God het my in 1948 gered. En ek wil u sê, wat die wapens is, my sterkste wapens. Ek wil vir u sê, ek gee nie om wie hy is nie, maar die vijand gaan aanval, hy gaan een kans vat, hy gaan jou verdediging toets, hy gaan jou moed probeer breek, hy gaan alles doen om jou te breek. Ek het twee wapens in al hierdie jare gebruik, en dis Openbaring 12 vers 11, die oorwinnaars het oorwin, nie hulle eie vermoë nie, nie hulle eie hoedanigheid nie, nie hulle bekwaamheid nie, nie hulle dapperheid nie, maar door die bloed van die lam, en door die woord van hulle getuienis. Ek onthou as een jong christen hoe dat die hel toe sak as jy net weergebore word. But I used these two weapons. I bled the blood. When I felt I couldn't stand or resist, I called on the blood of Jesus. It's a barrier between you and Satan. And the word of my testimony, I said, Satan, you liar, you cheat, you robber, you murderer. All the years that I served you, you treated me badly. But you know, sure you know, when I knelt on the Sunday of 48, I confessed all my sin and I was born of the Spirit. I'm no more you no more my owner. I belong to Jesus. I plead the blood against you and I rebuke you because of the power of God to save a sinner. I don't belong to you no more. I'm a child of God, registered in the book of life. Hallelujah. En oor hierdie 30 jaar is ek meer as oorwinnaar door die bloed van die lam en door die woord van getuienis. Luister nou mooi, vriend, broer en sister, wat sê die Bijbel? Hy sê daar in Romeine 5, 1 is net so mooi, maar 5 is ook mooi. Hy sê, maar God bewys sy liefde tot ons daarin, dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. Veel meer dan sal ons nou, dat ons geregverdig is in die bloed, deur hom gered word van die toren. Geregverdig deur die bloed. Ek is geregverdig deur die bloed. There's power in the blood.
Fanny ontmoet een vreselijke mens. Hij hangt aan zijn paard. Hij hoort zijn bikey. Hij zegt, Mr. Fanny, I own the bar that has ruined so many lives. Can Jesus save me? All that Fanny said to him, sir, the blood of Jesus Christ, the Son of God, cleanseth from all sin. He says, Mr. Fanny, I had murdered a man. I had beaten my wife. I had done the most vile things. Fanny looked at him, and in his eye there was a sparkle. He said, the blood of Jesus Christ cleanses from all sin. En hij had aangehouden totdat die man neergevallen en Fanny om naar de Heere toe geleid. I tell you, I don't care how big a sinner there can be. Jesus Christ has power to redeem, to deliver, to liberate, to set free, to activate through the power of the living God. If you love him, raise your hand and say amen. Meer nog, mijn vriend. Dat is die lied van die massa's in die hemel. Oh, dank God. I'll be there by the grace of God. In Revelation 5, in Openbaring 5, zei, toen zong hij een nieuwe lied en zei, u is waardig om die boek te nemen en zijn seals op te maken, want u is geslacht en het ons voor God met uw bloed gekoop uit elke stam, taal, volk en natie. Ons zing dat hier, u is waardig. You are worthy, God, to open the seals of the revelation of God, of things to happen. Nobody could. There were tears in heaven. There was sorrow in heaven. The angels bowed their heads. There was nobody that could open the book in the hands of God. The Father was sitting on the throne, and they wept. And one angel stood up and says, don't weep no more. There is one who can open the seven seals, the Lamb of God. He is worthy. And he went up to the Father, and he took the book from his hand, and he opened the seals, and the end of time started in its revelation, my friend. But he said, you are worthy because you have shed your blood, Jesus. You have shed your blood. And they started to sing, and all heaven vibrated under the power of the song of the victorious. Hallelujah. Oh, ik weet niet zeker die Engels nou hier, want die Amplified is zo mooi, maar ik lees zo'n beetje de Afrikaans. En die 11e versie zegt, toen zie ik en ik hoor een zin van de beide engelen rondom die troon en van die levende wezens en die ouderlingen. En hun getal was tienduizenden van tienduizenden en duizenden van duizenden. Jullie wetenschappelijkers en wiskunde meesters, ik wil hij met die beetje van tienduizenden van tienduizenden. En de duizenden van duizenden. Dat die nulletjes zo lang tot daar bij Wally is die nulletjes. En mijn vriend alles zingt samen. En die engelen. En die levende wezens. En die 24 ouderlingen. Hulle is zeker geredde ouderlinge, want hulle was op die aarde, want hulle is gewas in die bloed. Je kan niet daar kom sonder die bloed nie, my vriend. Hy sê, en hulle het gesing, en met een groot stem gesê, die lam wat geslag is, is waardig om te ontvang die kracht en die rijkdom en die wijsheid en die sterkte en die eer en die heerlijkheid. Halleluja. En toen slaan die ouderlinge neer en die engelen begin spring en loof en die hemel begin te beroeren kop en die wolken speel die accordeon, my broekie, en die hemel begin druis. Hulle sing die lied van die bloed, geen ander lied nie. Die is waardig, die lam van God, om die boek te neem, sy seels op te maak. Het ons gekoop, my vriend. Hierdie prediker wat hier staan is duur gekoop, nie door mens, godsdienst en theologie nie, maar door die kostbare bloed van Jesus. Is hy met my vanmorgen? Kortjie sê, Hail King Jesus, Hail Emmanuel. O, toe ek vanmorgen bid, het ek soveel liede en kortjies gekryk, nog die mense sal dink as iets verkeerd. Ek het net liede en kortjies, ek het by Richard begin, by the power of the blood, man. Daar is soveel liede. Ek dink hoe het ons dit gesing, toe ek so jong bechristen was, daar in lied 21, was jy ooit by Jesus, vir die reiniging, waar daar is dier die bloed van die laam, gloe jy in genade, vir beveiliging, dier die kostbare bloed van die laam, is jy reed, dier die bloed, dier die kostbare bloed van die laam, haal,
Hallelujah is jouw kleer, vlekloos zoals die sneeuw, zo wit door die kostbare bloed van die Lam is jij rein, door die bloed, door die kostbare bloed van die Lam. Hallelujah is jouw kleer. Does he still so but dear the cost bar blood van die Lam? Dear says ik bloed zien. If I see the blood, Israel staan in die derde departement. Hulle kan nie in die allerheiligste ingaan nie. Hier waar die altaar is, word die dieren geslag, die op bokkies. Dan vang die hoge priester die bloed in een bakkie. En dan gaan hy stadig en hy speciaal een kleed, een hoogpriesterlijke kleed aangetrek, prachtig, met die hammam en die thammam hierboven voor vastgemaakt, en al die vertoon om sy vingers en hande, en onder aan die kleed hang die grenaaikies en die klokkies, en dan gaan hy instadig daar waar die ark is, achter daar die verskrikkelijke gordijn, vier duim breed, hoog hang hy daar, hy maak scheiding tussen die heiligdom en die allerheiligste. Niemand mag daar ingaan en niemand mag sy voete daar sit nie. Hy sal sterwe. Dan stap die gekoose levitiese hoge priester met die bloed in die bakkie en dan stap hy daar in, en as hy daar een uur of twee sprinkel hy die bloed en hy doen verzoening vir die volk, en dan wacht hulle daar of die oordele van God vanwe hulle sonde of die vergifnis en die genade, en dan stadig gaan draai die hoge priester op, en net as hy omdraai, dan swaai die hoge priesterlijke kleed so, en dan begin die klokkies lei, en net as die klokkies begin lei, dan begin die volk juig daar by toe, dan weet hulle, God het die offer aanvaar, die bloed is aanvaar, daar is vergifnis vir hulle, en dan kom die hoge priester uit, en dan sing en slaan die klokkies teen die granate. Ach, dis een mooi preek, ek kan nie nou daar oor preek nie, maar vriendje, ek wil sê, God weet hoe Jesus in die hemel arf vier, toe lei die klokkies in die hoë, in die opperzaal, en hulle begin in tale praat, en hulle juig, wat die offer is aanvaar, en die hemel het opgegaan, en elke mens wat wil, het toegang tot die genade troon. Ek het net een hoë priesterhuis in die hemel, sy naam is Jesus, ek is een priester uitverkore geslag, een heilige priesterdom, ek gaan in door die bloed van Jesus, die poort is oop, die hemel is oop, die heerlijkheid is oop, halleluja, is hy met my waai so bykie met die hand, gee die Heere al die eer. Oh, voel ek al spring oor die preek so lekker krijg. Ek wil nou net so bykie hier stilstaan, broers, van my mooi toe Jesus sterwe in Matteus 27, en kyk, die voorhangsel van die tempel het in twee geskeer van bo tot onder, en die aarde het gebewe, en die rots het geskeer, die graf het opgegaan en baie lichame van die ontslape heiliges het opgestaan. En na sy opstanding het hulle uit die grafte uitgegaan en in die heilige stad ingekom en aan baie verskyn. En toe die hoofman oor 100 en die wat saam met hom Jesus bewaak het, die aardbewing sien, die dinge wat daar gebeur, het hulle baie bevrees geword en gesê, waarlik, hy is die seun van God. My voor toe God so'n klein demonstrasiekie gee, toe was het wonderlik, die aarde bewe, die rotse skeur, en die grafte gaan oop, hulle net oopgegaan, soos blomme wat oopgaan, maar daar niemand opgestaan nie, hulle kan nie opstaan nie, hulle mag nie opstaan nie, hulle 3 dae die grafte so opgeleg, die Bijbel sê die grafte het oopgegaan, daar tussen die 12:00 en 3:00 die middag, toe gaan al die grafte oop van elke heilige. Ek weet nie of Abraham, Isaac en Jacob en hy manne, ek weet nie, ek lees maar daar in Hebreërs 12, ons het nie gekom by het aardse en tastbare berg nie, ons het gekom by die berg Sion, die stad van die levende. Kijk, ons het met ander dinge te doen, my vriend, ons beplan nie en benou nie rond nie, ons het een verre gezicht. Oh, halleluja, we planning and programizing for eternity. Prijs die Heer, is hy met my. En broer en sister, die derde dag morgen, toe daar die duivel besete tanniekies wat 7 duivels gehad, Maria Magdalena wat daar van Magdala afkom, sy was seker die ergste wat jy kon kry, maar gered het, genade staan, sy vir die graf, sy blink soos 'n engel skoon gemaak en gereinig, sy hoor 'n stem,
Sy hoor 'n stem, sy dog eers is die tenier, want die traan is te veel in haar oor. Later toe sê die stem vir Maria, en sy hoor 'n trilling deur haar siel, en sy sê, Rabboni, sy sê, gaan sê vir Petrus, ek is nie meer dood nie, ek is nie meer in die graf nie, ek het opgestaan. Sy lê plat, moet jy sien het wit rok wys, en sy hardloop na Petrus daar bo by die Galilee, om vir hulle te gaan sê, Jesus het opgestaan. Halleluja! En my vriend, ek wil vanmorgen sê, toe Jesus sterwe, en daar die verskriklike gordijn wat gewee was, spesiaal skeer hy van bo na onder, nie onder na bo nie. God het hom laat skeer van bo na onder, toe hy oopkloof, toe gaan nie net die aardse poort oop nie, maar die hemelse poort. En nou sê die Bybel hier in Hebreërs 10, terwyl ons dan broeders vrymoedigheid het, om in die heiligdom in te gaan, deur die bloed van Jesus, op een nuwe en een lewende weg, wat hy vir ons ingewy het, deur die voorhangsel heen, dit is sy lichaam. Is nie net die gordijn wat geskeer het nie, sy lichaam het geskeer, en die bloed het gevloei, en die pad is oopgemaak, vir sondaar, om reguit na God toe te gaan. Ek het nie een profeet nodig, om my sonde uit te profeteer nie, ek gaan sommer reguit na Jesus toe, ek het niemand nodig nie, die altaarwerker wys maar net van my die skrifte, ek bid self deur, en te sê jy nie self berou, en self deur bid, sal jy nooit gered word nie, maar vriendie, daar is een pad oop, van die mense knie, tot in die, in die kier toe, om by die bloed uit te kom. Ek wil vir jy sê, hoe krachtig is die bloed. Een groot prediker is op pad na speciale dienste, en daar gaan iets verkeerd met die bouwing. En hy sit en krap sy kop, en die Heer het gesê, hy gaan naar plek toe, en as die Heer gesê, die gaan, sal die bouwing nie val, en jy sal daar uitkom. Maar die Heer laat toe land, en hy klim af, daar is so 2 ure, breek vir die reparatie, en hy stap rechts, en met die pad af, en links, dis onder die salving, en die geest lei om, en hy draai links, en hy draai rechts, en hy loop 2 blokke af, en die Heere bring hom voor die deur, en hy klop aan die deur. En die vrou maak oop, en sy kyk om, sy sê, are you a preacher? Hy sê, yes. Hy sê, I had prayed God so much to send a preacher, an anointed man, my child, my son's dying from cancer. En toe die kind kanker aan sy tong, die tong is geswel, die tong kom hier by die mond uit, en om die krap te keer het, die armpies gespalk soos een kruis, moet verbande, laat die kind nie hierdie vreselike kanker kan krap nie. En toe die prediker te sien, hoe skrik hy so groot, hy word koud so in sy rug raad, en hy maak sy oor toe en hy begin huil, en hy sê, Jesus, Jesus, what are you gonna do? As hoe het doel het sy stilte, en in sy hart kom die stem, I've done it 2,000 years ago. What are you gonna do? En weet jy wat doen hy man? Die traan en vloei by sy oorheid. Hy sê, I plead the blood between this child and this cancer. En hy sê dit 3 maal. Hy sê, I plead the blood of Jesus between the child and the cancer. I plead the blood of Jesus. That's all he prayed. And he thanked God. He turned and he went back. And he was on his flight away. Months later he passed by. He went to that home. That child was completely cured. Because there is power in the blood of our Jesus. And if you love him this morning, you raise your hand and honor God. Een van ons sendelinge word beroof, hy kom van een hospitaal af, en 5 sterk kleerling rovers trek hom van die pad af, sleep hom in die bosse in. Die een verwurg hom, die ander het sy taai vastgetrek, en die ander het sy hande vast, en die ander het sy bene vast, en die een skop hom in die ribbes, en die ander het een mes om die doodskoot te gee. En toe die blink mes so afkom, toe gee hy een gul. Hy sê die bloed van Jesus. Hy sê, weet nie wat gebeur nie, maar sy een been kom los, hy skop die mes, dat hy so slinger in die hemel, en hy al 5 hartloop weg, hulle los om daar. Hy was vol knoppe en kneuse, maar die bloed van Jesus het kracht, my vriend, om in die krisisuur die verskil te maak. En ek wil vanmorgen sê, as jy aan die nagmaaltafel sit, onthou, daar is kracht in die bloed van Jesus. Hiermee wil ek afsluit. Dit was vir my so sensitieve teer ietsie. Jy weet, al die kinders het nie die voorrecht wat u het nie. Sommige kom in word in een huis groot waar die Heere nooit geken is nie, waar die Bybel nooit gelees word nie, waar die Halleluja's nooit weer galm nie. Al wat daar is vuil grappe en vloekwoorde
en drank en onheil. Zij is zo groot geworden. En zoals je kan verwachten, het zij liberaal geworden, straten toegegaan, liefdeloos. Geen oor het aandacht aan haar gegeven. En Cincinnati, zij was 22 jaar oud toen ze haar leven, toen zij zo'n oude vrouw verwoest door die zonde. En toen met zij sterf. En de snaaks als je zo leven, hoe min is jouw vrienden? Als je drank hebt, en je geeft jouw lichaam en jouw leven, baie vrienden. Maar wanneer die doodklokken lui, is je alleen. Wanneer die crisis komt, is je alleen. En alles vertel dat daar in haar oos kamerkie in die hospitaal, waar ze haar laatste nacht doorgebring het, was daar niet een predikant om haar te helpen, nie, geen papi en mami niet. Niet die liefde van een vriend waar die hand vast hou nie. Ergens het een oud traktaatje gelegd. En daar die oude jong hongerdochterkie van 22 jaar. Het nie geweet om naar wie te draaien. Die verpleegsters doen hulle best. En daar die nacht het sy nooit geslapen nie. Want het was haar laatste nacht. Het sy met God geworstel en geroep en gesoek. En vroeg die morgen toe die staf omruil. Toe hulle haar wit lichaam by daar. En toen zien hulle hier een prachtige papier met een prachtige, she wrote a poem so beautiful that it's I think it's in the archives of God, stuck away in some file, this poem that she wrote. I want to read it and then I want to pray. She wrote this poem while she was dying, seeking for a savior. Over the crest of the beautiful snow so pure when it falls from the sky as to make one regret to see it lie, to be trampled and tracked by thousands of feet till it blends with the filth of the horrible street. Once I was pure as the snow, but I fell like the snowflakes from heaven to hell. Fell to be trampled as filth in the street. Fell to be scoffed, to be spat on my beak. Bleeding, cursing, dreading to die. Selling my soul to so whosoever would buy. Dealing in shame for a morsel of bread. Hating the living, fearing the dead. Merciful God, have I fallen so low? And yet I was once like the beautiful snow, helpless and foul as the trampled snow. Sinner, despair not, Christ stoopeth low to rescue the soul that is lost in sin, to raise it to life and enjoyment again. Groaning, bleeding, dying for thee, the crucified hung on the cursed tree. His accents of mercy fall soft on mine ear. Is there mercy for me? Will he heed my weak prayer? O God, in the stream that for sinners did flow, wash me, and I shall be whiter than snow. Come on, let's sing. O Father God, through the blood of Jesus, I come to thee and I pray for this assembly that they would realize the love that hung on the tree, the righteousness of God, the peace that passeth all understanding. But for more of us, all's bitter, bitter, bitter than his new. Witter dan die sneeuw. En Heere, dat ons vanmorgen bij die nachtmaal een verfarsing ondergaan. Een nieuwe dimensie, Heere. Ons geestelijke leven moet gedurig vernieuwen en verfars worden. En laat ons vanmorgen, wanneer ons die beker en die brood neem, zal erkennen dat is hy. Halleluja. Kostbaar is die bloed,
eens gestoord. Voor die mens met zonde besmet. Dierbaar is die sterk zin van God. Net zij dood alleen kon ons red. Alles ek zo ver afgedwaald. En mijn hart vol zonde en vries, was mij in die bloed van die lam, en witter dan sneeuw zal ik wees. En dit zag hij saam, witter dan die sneeuw, witter dan die sneeuw. Was mij in die bloed van die lam en witter dan sneeuw zal ik wees. Witter dan die sneeuw, witter dan die sneeuw. Oh, was mij in die bloed van die lam en witter dan sneeuw zal ik weer. Zing dat weer. Witter, witter, witter dan die sneeuw. Witter dan die sneeuw. Was mij in die bloed van die lam en witter dan sneeuw zal ik wees. Glooi vanmorgen en die kracht van die bloed staan op je voeten. En ons zegt dankie aan die Heer, ons brengt hulde aan ons God. Halleluja, sluit die oor, Richard, zing voor ons die laatste versie daar. Laatste versie, dan zing ons die koorkie saam. Vader, ik was ver van die geskeid. En mijn hart was dikwijls ontrouw. Vreselijk leek my sonde vir my, en daar's niks wat my kan behou. Jesus, U is toch die fontein, en op U belofte kom ek nou. Was my in die bloed, maak my rein, en dan is ek witter dan sneeuw. Witter dan die sneeuw, witter dan die sneeuw, was my in die bloed van die lam, en witter dan sneeuw sal ek wees. Witter dan die sneeuw, witter dan die sneeuw, was mij in die bloed van die lam, en witter dan sneeuw zal ik weer. O, whiter, whiter, whiter than the snow, whiter than the snow, wash me in the blood of the Lamb, and white as the snow I shall be. Wonderful, almighty, great and powerful God in heaven, we thank You this morning that we are gathered here to worship Thee, to praise Thee, to adore Thee with every breath we take, lovely God. We thank You this morning that we can truly sing, there is power, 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 wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Oh God, we ask this morning that You'll keep us covered by the blood of the Lamb, that You'll guide us and protect us with the blood of the Lamb. And God, I pray this morning that every man and every woman and every child, every young boy and every young girl that is gathered here this morning may be covered by the blood of the Lamb, God, because we know wherever we go we shall be under Thy wings, and under Thy feathers will we trust.
Oh, lovely art thou, O God. Lovely art thou, O Jesus. Lovely art thou, O Holy Ghost. And we thank you for this congregation that is gathered here this morning, Lord. Bless this congregation. Strengthen this congregation. Give this congregation the love to love you with, the mercy to be merciful. Oh, lovely God, give us the power to overrun and overrule and override, God, in times like these. Oh, we thank you for this congregation right here in Benoni, God. We thank you for the Pentecostal Protestant church throughout this land who are endeavoring to win the lost at any cost, Lord, to take them out of the miry clay and put their feet on the King's highway, to take away the sins of the world, Lord, that they might come into your wonderful life. We love you again and again and again and again, God, and we will serve you and we will worship you and we will adore you because of the precious blood of the Lamb. And everybody said, amen. Ik kan die zitplekken nemen. Zal die volgende broers, alsjeblieft, de pastoor van die kerk behulpzaam wees met die bediening van die nachtmaal. Broer Perry Wolfaard, broer Jozef van der Jever, broer William Olsthausen, broer Kobe Potgieter, broer Gaaf van der Merwe, broer Joe McKay, broer Hansie Oudendaal, broer Johan van der Westhuis, broer Lutie Kutsie en broer André Schiemann. Ons kan vra dat broer Holsthausen vir ons die seën van die Here op die tafel sal afbid. Onse Vader, ons dankie vanmôre vir die voorreg om diens te doen by die tafel van die Here. Here, dit is vir ons so groot voorreg. Ek het so uitgesien daarna om aan hierdie tafel deel te hê. Dankie vir die kosbare bloed van Jesus en vir die liggaam van die Here wat vir ons gebreek is. Ek bid vir elke lid van ons gemeente, vir elke besoeker, en Here, vir elke deelnemer aan die tafel, dat u sal sien dat die krag van die Gees en van die bloed ons harte en ons sinne sal bewaar. Dankie Here, sien die spreker, sien die tafel aan ons liggame, en laat net u mooi naam vereer word, om Jesus ontwil. Amen. Prys die Here, is 'n voorreg, liewe broers, om die tafel aan u te bedien. Ek lees vir ons net een deeltjie hier uit die woord van die Here saam. Die apostel Johannes skryf, hy sê, my kinders, ek skryf hierdie dinge aan julle, dat julle nie moet sondig nie, en as iemand gesondig het, ons het 'n voorspraak by die Vader, Jesus Christus, die regverdige, en hy is 'n versoening vir ons sondes, en nie alleen vir ons nie, maar ook vir die van die hele wêreld. Prys die Here. Was dit nie vir die kosbare bloed van Jesus nie, dan was ons nie vanmôre bevoorreg om hier aan die tafel te sit, wat die bloed en die liggaam van Jesus vir ons voorstel nie. Was ons nie vanmôre die voorreg gehad om tot in God in die hemel te kan toetree en te kan weet dat daar is 'n middelaar en 'n voorspraak wat sy bloed vir ons gegee het, waardeur ons tot die hoogste God kan toetree nie, deur wie ons kan ingaan tot die allerheiligste in die hemel. En vanmôre het ons hier die voorreg en die wete dat ons is gereinig, gewas, gekoop met die kosbare bloed van een lam, die lam van God, Jesus die regverdige. Ek dink aan Abraham toe hy vir Isaac moes offer, toe hy daar die mes in sy hand neem, toe is daar een geroep uit die hemel, Abraham, God het gesien dat jy getrou is, en die Here weerhou hom om daar die seun te offer en God voorsiene lam
wat hy op daar die altaar kan lê. Maar die dag toe die lam van God aan een kruishout hang, toe hy daar sterwe vir ons as mens, en sy bloed vir ons gee, toes daar nie iemand wat roep nie. Want die woord van God sê, Jesus het uitgeroep, my God, waarom het u my verlaat? Niemand wat roep tot daar die, wat om aan die kruis vasnaal, om hulle te weerhou nie, maar hy betaal die prijs, hy bring sy bloed vir ons, en hy giet het vir ons as mens, en nie net vir ons nie, sê die woord, maar ook vir die van die hele wereld, tot vergifnis van sonde. En terwyl dat Jesus met sy disippels aan die tafel sit, toe sê ek het sterk daarna verlang, om hierdie Pascha met julle te geniet, hierdie Pascha. En terwyl dat hy daar met hulle aan die tafel sit om die Pascha te geniet, toe verander hy die oud-testamentiese giet van bloed, en hy stel die heilige nagmaal in, die bloed met die bloed van die Nieuwe Testament, sy kostbare bloed, en hy sê, dit is my bloed, dit is my lichaam, neem eet daarvan, dit is die beker van die Nieuwe Testament en sy bloed, drink allemaal daaruit. En vanmorgen, terwyl dat ons aan die tafel van die Here sit, liewe broer en suster, dit is die bloed wat reinig, dit is die wonde van Jesus wat genees. Ek loop by een geleentheid met water in my rug, uit die nek tot reg onder op my stuikie, tussen die rugwervels het ek water, en ek loop in mekaar gebuig, ek kan nie reg opkom nie. En een nacht bid ek deur, en na die nacht, half een die nacht, sit ek en my vrou, ons is besig om te bid in die bidkamer, en ek gaan sit so op jou stoel, nadat ons deur gebid het, en daar is nie contact nie, maar ek lig my hand so op, en ek sê, ach Heere, daar is nog kracht in die bloed van Jesus. En toe ek die bloed van Jesus sê, toe raak God my oombliklik aan, en hy genees my volmaak, tot vandag toe, weet ek nie van 'n probleem in my rug nie. Die bloed van Jesus, my liewe broer en suster, dit is hy wat genees, dit is hy wat heel, en die woord van God sê, dit is die bloed van Jesus, wat vergifnis van sonde gee. Ons gaan aan die tafel van die Here sit. Die Bybel sê daar die nacht toe Jesus verraai is, het hy brood geneem en hy het het gebreek, nadat hy gedank het, en hy het gesê, dit is sy lichaam wat vir ons gebreek is. Neem en eet allemaal daarvan. Dit is sy lichaam wat vir ons gebreek is. Deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. En deur sy kostbare bloed is ons witter gewas as die sneeu. Prys die Here. Net so die beker na die ete, die beker van die Nieuwe Testament in sy bloed. So dikwels as julle daaruit drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Doen dit tot sy gedagtenis. Prys die Here. Doen dit tot sy gedagtenis. Nie net vir ons is nie, maar ook vir die van die hele wêreld. So dikwels as julle uit hierdie beker uit drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Prys die Here.
die broeder sal die bedien. Prys die Here. Neem en eet almal daarvan. Dit is sy liggaam wat vir ons gebreek is. Tot my ziel.